Goed julle, ek dink ons gaan dan begin. Ek wil net hierdie afsit. Goed, ons gaan begin. Baie welkom aan almal. Ek kan julle twee my duidelik hoor. Maak dit soos julle my duidelik kan hoor of sê ja. Dan weet ek die ander kan ons ook hoor. Baie welkom by ons webinar vanaand oor graad 1. Net so vinnig hoekom ons hierdie webinar doen. Maar ek het eintlik 'n kinderkinetika praktyk in Waverley in Pretoria en nou met hierdie Grendelstaat mag ons nie ons groepslesse aanbied nie. Toe het ons besluit nou gaan ons aanlyn, so ons het nou aanlyn lessies waarvoor die mammas kan inskryf en ons doen nou hierdie webinars aanlyn sodat ons so 'n bietjie vir die ouers wat bekommerd is kan help hiermee. Nou, Marie-Susan en Margriet doen hierdie heeltemal gratis en verniet vir ons, so dankie vir julle tyd. Hulle het self ook kindertjies wat hopelik al slaap, Marie-Susan, jou kleintjies. Ek gaan julle net so vinnig vertel wie is hulle. Nou, is eintlik 'n mooi storie. Ek wil begin met 'n mooi storie. Toe ek matriek was in 2005, toe gaan ek na die winterskool toe. Ek was in die CVO skool en ek gaan winterskool toe en daar het ek 'n maatjie gemaak. En sy was ook in die CVO skool en sy was in Bloemfontein CVO en ek in Potgietersrus. En toe het ons paaie weer gekruis op 'n stadium en die kort en die lank van die storie is nou 15 jaar terug is sy my kind se graad 1 juffrou. So dis vir my baie spesiaal, Marie-Susan, dankie dat jy vanaand hier is. Marie-Susan is 'n mamma van 2 en 'n graad 1 juffrou by die gereformeerde skool ter Postma. En dan Margriet, sy is die ander graad 1 juffrou wat so bevoorreg na 2 klasse is. En dan Margriet het 4 kinders, so sy self al 'n paar keer deur graad 1. En nie net met die ander mense se kinders nie, maar met haar eies ook. En Marie-Susan se seentjie Pieter is ook hierdie jaar in graad 1. So hulle gaan gou vir julle vertel, bietjie meer oor hoekom en wat en waarom en dan gaan ons daarna kans gee vir vrae as daar nog enige vrae is en ek gaan ook vir hulle 'n paar vrae vra. So ons gaan begin by Margriet. Sy gaan vir ons bietjie vertel van die taal en die spelling en die lees. Nou, ook 'n rede is, hier's baie mammas wat verward is en wonder wat moet, wat nie. Selfs ek wat gevoel het, ek weet redelik van kinderontwikkeling, is bietjie verward, want ek het nou 'n dogtertjie in graad 1 en wat moet ons doen en wat nie, doen ons te veel, doen ons te min, en hulle gaan nou vanaand vir ons bietjie meer daarvan vertel, ons eintlik gerus stel, en dan wil ek ook net sê, routine is belangrik, hulle sal seker daarby ook uitkom, hulle twee. So jy moet nou jou ritme kry, soos Marie-Susan nou vir my gesê het, ons moet nou ons ritme kry. Jy het nou net jou skoolritme gehad van 'n graad 1tjie en nou moet jy jou ritme kry om dit nou by die huis te doen. En dit vat 'n rukkie, so sterkte. En onthou net, jy is nie jou kind se juffrou nie, jy is jou kind se mamma. En moenie die juffrou se rol probeer vervul nie, want jy kan nie. En jou kind gaan nooit glo jy is so oulik soos sy juffrou nie. So ek hoor moet gereeld oor maar die juffrou sê. En dan gee ons nou eers vir Margriet kans. Dankie Margriet. Dankie Karina en goeienaand almal wat ingeskakel het. Ek moet sê graad 1 juffrou is die lekkerste werk wat jy kan kry. Mense kry hulle in, hulle weet regtig niks nie. Hulle is so sponse. En aan die einde van die jaar, dan kan hulle lees en skryf en somme doen. Dit is regtig baie lekker. Nou, op die oomblik lewe ons in 'n unieke, spanningsvolle tyd. Die skole is toe, papas en mamas, sommiges werk by die huis, sommiges moet uitgaan en mens moet oppas kry. Daar's spanning oor inkomstes, daar's spanning oor siektes. Die meeste van ons doen ons eie huise nou self, maar wat van die graad 1? Ek dink mamas gaan graad 1 in met groot verwagting. Jy weet, my kind gaan leer lees en skryf en nou is ons in kwartaal 2 en ja, ons is by die huis. Nou, wat ek gaan doen, ek gaan kort bietjie terug gaan kwartaal 1 toe en eintlik verduidelik wat ons kwartaal 1 in Afrikaans vir hulle geleer het. En dan gaan ek nogal klem lê op kwartaal 2 en dan vinnig wys waarna toe gaan ons werk. Nou, in kwartaal 1 was ons hoofdoel eintlik om klanke aan te leer. Nou, ons het klanke aangeleer op met behulp van 'n storie en ons gebruik assosiasies soos af 'n appel. En ons het sommer van die intrapslag het ons vir hulle van katlyne geleer. Nou ek hoop nie ek is in spieelbeeld hierso nie, maar daar is 'n katkop, katmaag en 'n katstert.
Dus ons het van die begin af hulle die regte beginpunt van 'n klank aangeleer. Ons het vir hulle gewys watter rigting gaan hy. En ons werk nie net dadelik op papier nie, ons het buite toe gegaan op die plaveisel en groot klanke geskryf met bordkruit. Nou, ons het 2 klanke 'n week aangeleer. En die een dag het ons byvoorbeeld gekonsentreer op die bekendstelling van die klank. En dan die ander dag dan drill ons eintlik in. En mense moet maar mooi met hulle werk, want hulle vergeet soms. En ja, dit is wat ons met klanke gedoen het. Nou, sigwoorde is baie belangrik in graad 1. Dis jou hoë frekwensie woorde en ons pas dit aan by ons leesboek. Nou, verskillende skole se sigwoorde verskil soms 'n bietjie want dit pas aan by hulle leesboeke. Maar ek dink as 'n ma die woord sigwoorde hoor, dan voel sy baie moedeloos want hoe moet my kind daai woord nou onthou? Hy ken nog nie eens die klanke nie, nou moet hy die woord loop byvoorbeeld onthou. En wat ons ook weer gedoen het, ons werk met assosiasies, die woordjie loop, kyk ons na die 2 sirkels en dit is ek loop en kyk met my oë, of die woordjie staan, ek staan met 2 appels. Nou as mens na sigwoorde kyk, dan is dit eintlik soos 'n leerklim. Jy klim elke week weer van onder af, want ons het elke week nuwe sigwoorde geleer, maar jy bly die ou sigwoorde herhaal. Want herhaling gee vaslegging en hulle is maar geneig om soms bietjie van die sigwoorde te vergeet. Nou, sigwoorde gaan deur die hele jaar aan. Kwartaal 1, kwartaal 2, 3 en 4. En sigwoorde help 'n kind om vlot te lees, want as mens nou 'n sinnetjie kyk, nou soos die kat sit op die mat, dan is die 'n sigwoord, kat gaan hulle klank, sit is 'n sigwoord, op die is 'n sigwoord, mat gaan hulle klank. Dus dit maak lees vir hulle baie lekkerder en dit help ook later met skryf, want ons los ons sigwoorde teen ons bord daarbo. En nou kan hulle kyk, o ja, dis soos die alweer gelyk het, of dit gelyk het, want hulle raak soms teen mekaar met die sigwoorde. Nou, ons het in kwartaal 1 ook al bietjie begin met woordbou. Ons het die klankies aangeleer in 'n sekere volgorde, en die volgorde help mens dat die kinders nie moedeloos word nie, want ons leer nie net klinkers aan nie, ons leer medeklinkers tussenin aan. Dus nou kan jy begin woordjies bou, en baie vinnig het ons woorde begin bou, en hulle het sommer fliks geleer. Nou as ons in kwartaal 1 kyk na skryfvaardigheid, is daar 2 vaardighede wat deel is van skryfvaardigheid. En dit is grootmotoriese vaardighede en fynmotoriese vaardighede. Want 'n kind moet grootmotoriese aktiwiteite doen sodat die skouerspiere sterker word, sodat hy kan mooi leer skryf. En daai aktiwiteite kan mens nou ook doen. Kwartaal 2 ook by die huis en die res van die jaar. Dis net goed vir hulle. Oefeninge soos hand-oog-koördinasie, kruiwa, loop, pappa vat vir Boetie aan die voete en hy loop te lekker met sy arms, of apie hang, die spyle, klim en klouter, dis baie goed vir hulle. En ons het kwartaal 1 ook nogal klem gelê op die liggaamshouding, sit regop. As mens weer sien, dan is die been sommer daar bo die tafel, of die knie bo die tafel, en ja, die een hand hou die papier vas, en die ander hand skryf. Nou as mens kyk na fynmotoriese vaardighede wat ons kwartaal 1 gedoen het en nog steeds daarmee kan voortgaan, om die fyn handspiere te ontwikkel, is dit sulke aktiwiteite soos skeer en plak. Ons het 'n kunsprentjie gemaak wat hulle moes 'n klein papiertjie skeer. Wasgoedpennetjies is fantasties. Dis daai aktiwiteit waar jy daai vingertjies sterk maak. Ons het nou ook tydens ons grendeltyd het ons vir die ouers gevra om klei te maak, en hulle het woordjies met klei gebou, en ryg van krale, en daar's vele meer. Want ja, ons lê ook nogal klem op potloodgreep. Ons leer hulle
voeltjie bakkie, sit op die takkie, daar sit op die takkie, want kinders is geneig om met 3 vingers te vat, of die duim gaan soms oor. Nou, kwartaal 1 het ons, soos ek nou ook gesê het, baie gekonsentreer op sigwoorde, en ons leesboekie het dan eintlik saam met ons sigwoorde gegaan, soos wat ons die sigwoorde aangeleer het die leesboekie ook gevorder, en ons maatjies het elke week 2 keer 'n Kala en Bibiboek gekry, en dan kon hulle nou vir ons stories kom vertel. Dit was net met prentjies hier en daar 'n woord soos mamma, en so het hulle eintlik gelees deur om 'n storie van die prentjies af te lees, en hulle doen ook sigwoorde met prentjies saam wat hulle dan so gelees het. Nou kom ons by kwartaal 2. Nou, kwartaal 2 is luister en praat, 'n ideale aspek van die CAPS wat mens by jou huise kan doen. Nou, ons het kwartaal 1 ook luister en praat gedoen, maar ek moet sê, graad 1 kinders wil vreeslik graag gesels en hulle stories vertel, maar ons juffrouens moes hulle soms net bietjie stil maak en sê, nou moet ons werk. Dit is nou 'n wonderlike tyd waar jou kind vir jou kan stories vertel, en die ding wat in CAPS nogal belangrik is met luister en praat is, hulle moet hulle beurt kan afwag, en hulle moet mense nie kan onderbreek nie. En dit is vir sommige ouetjies nogal moeilik, hulle wil nou hulle sê. As ons Bybelvertelling elke oggend doen by die huise, ons stuur op ons WhatsApp groepe, stuur ons die Bybelvertelling wat ons die dag sou luister vir die ouers deur, dan kan mens vra soos, wat leer ons van God se grootheid, die rooi lyn wat deur die Bybel deurgaan, en wat leer ons van die mens se sondige natuur. Dus weer eens kan ons praat en luister met dit dan. Dan storieboeke is so belangrik. Ons gaan nou nie vir julle sê, julle moet elke dag 'n storie lees nie, maar hoe meer mens vir jou kind leer of lees, hoe meer ontwikkel hulle 'n liefde vir lees. En dit is dan ook 'n ideale tyd wat mens vrae kan vra, sommer net inhoudsvrae of hoë kognitiewe vrae, of bietjie hoe gaan ons hierdie probleem nou oplos, en hulle kan tot selfs 'n prentjie teken van die storie wat hulle gehoor het. Ons het in hierdie Grendeltyd het ons ook vir die ouers 2 gediggies deurgestuur, en dan moes hulle die week 'n gediggie aanleer, en na die week het hulle vir ons 'n WhatsApp videootjie gestuur van hulle gediggie. En ek moet sê, daadwerklik kunswedstryd kwaliteit werk teruggekom. Voordrag met stem, en dit was baie pragtig. Nog 'n aspek van luister en praat in CAPS is ook om opdragte te kan uitvoer. Nou, mens kan vir mense kinders byvoorbeeld vandag sê, Boeta, gaan kry jou tekkies buite, bring jou fiets onder die afdak, gee die honde kos en kom was jou hande. En hulle moet die opdragte onthou en dan ook uitvoer. En wat ook lekker is in kwartaal 2, waar ons nou by ons huise is, ons het 'n bietjie meer tyd om miskien om die tafel te gesels, niemand hoef te ry nie, en mens kan in plaas van nuustyd elke oggend by die skool, kan mens nou in die aande sommer 'n bietjie praat. Sissie, wat was vir jou vandag lekker, en wat het jy gedoen, en wat kan ons môre doen? Net luister en praat, dit is baie belangrik en deel van ons Afrikaanse taal. En dan moet ek sê, vandag se kinders praat nie meer altyd heeltemal korrek nie. Hulle vergeet die woordjie nie. Hulle sal sê, ek het nie gebad, en dan vergeet hulle nie. Dus help jou kind reg, of hulle gebruik hulle voornaamwoorde verkeerd, soos homse. Nou, in kwartaal 2 is die tyd wat eintlik hulle moet nou hulle klanke ken.
Hulle moet nou nie meer wonder wat se klank is dit en wat se klank is dit nou nie. Dis as boetie of sussie nog nie vertroud is met die klanke nie, hersien daai klanke maar gereeld. Maar waaraan ons nou aandag gee is hulle ons gee in 'n week gee ons vir hulle byvoorbeeld die A-woorde. En ons werk met families. Dit beteken, dis eintlik rymwoorde, soos kat, mat, wat, en hulle lees hom ook so, at, k, at. En as ons na skryf in kwartaal 2 kyk, dan het ons vir hulle al klaar kwartaal 1 geleer. 'n Woord bestaan uit lettertjies wat ons saam sit, ons plak hulle teen mekaar, maar nou begin ons vir hulle leer ook deur transkripsie en kopiëring, waar ons sinnetjies sommer net oorskryf, leer ons 'n sin begin met 'n hoofletter, hy eindig met 'n punt, en ons leer hulle sommer 'n bietjie van vingerspasies. Nou, 'n graad 1 kind hoef nog nie nou selfstandige sinne te skryf nie. Kinders ontwikkel ook teen hulle eie tempo. Daar is 'n kind wat miskien nou onder sy prentjie al byskrifte skryf of 'n kort sinnetjie skryf, pappa lees of mamma bak brood of wat ook al. Maar ons leer hulle op die oomblik nog en dan eers van kwartaal 3 af begin hulle selfstandige sinne skryf. Nou as ons ook na kwartaal 2 kyk, waar ons nou is met die lees, ons het begin met Baas en Mossie, en elke juffrou skryf voor wat hulle skool voorskryf en is goed. Ons gebruik ook 'n klankleesboek. Dit beteken, as ons die week die A-woorde doen, dan gaan ons leesstukkies hê met A-woorde. En wat hulle nou doen, hulle kombineer sigwoorde met hulle klankkennis en so begin hulle lees. En ek moet ook sê, 'n kind wie se sigwoorde mooi onder die knie is, hulle kan begin vinniger lees en dit is vir hulle lekker om te lees. Want anders raak dit so gesukkel, want dink gou bietjie, as mens elke woordjie in die sinnetjie klank, dan is dit nie meer vir hulle lekker nie en hulle verloor begrip. Dus daar weer kan ons nou sien klankwoorde of sigwoorde is baie belangrik. En soos ek ook altyd vir my graad 1 sê, lees is oefen, oefen, oefen. Jy kan nie net op 'n fiets klim en begin ry nie. Jou ma het jou eers gewys hoe jy jou wielietjies of jou trap aksie moet doen en jy het sy wielietjies gehad en dieselfde so is dit met lees ook. Mens moet dit wat jy insit, dit kry mens uit. Ons het hierdie kwartaal ook op ons WhatsApp groepe het ons al begripstoetsies vir die ouers gestuur, maar nog glad nie om selfstandig te doen nie. Net sodat hulle saam met hulle mammas of pappas kan leer hoe werk 'n begripstoetsie. Nou is ons kwartaal 2 en nou wonder julle, sjoe, nou het julle gehoor wat moet ons kwartaal 2 doen en waar toe werk ons in kwartaal 2 en dan raak mens miskien 'n bietjie bekommerd. Maar ons juffrouens kan altyd kwartaal 2 bietjie laat oorloop na kwartaal 3, al moet ons nog 'n hele tyd by ons huise bly. En mens moet ook onthou, die grondslagfase is 'n hele fase saam. Dus ek glo nie mens hoef te bekommerd daaroor te wees nie. Elke juffrou doen haar uiterste bes om die belangrikste aspekte van lees en skryf vir julle deur te gee. En so kan die kinders nog steeds leer. En ons het ook saam gesels. Mens kan nie vir 'n mamma 5 ure se werk deurgee nie. Dit is net te veel. As mens nou 2 of 3 kinders in die laerskool het, hulle het hulp nodig. Daarom gee ons net die belangrikste aspekte deur en dan
kinders verskil. Sommige kinders het meer herhaling nodig en ander kinders het minder herhaling nodig. Dus mens werk maar so op julle mense eie pas ook. Nou, kwartaal 3 en 4, net om vinnig te wys waarna toe werk ons die res van die jaar. Kwartaal 3 en 4 leer ons dubbelklanke aan en tweeklanke, die A, die O, die U, die I, al daai klanke. Ons leer dit lees, ons leer dit skryf en dan vanselfsprekend pas ons leesboeke ook daarbij aan. Hulle moet dan, of hulle lees dan boeke waar die dubbelklankwoordjies ook voorkom, die sinnetjies word 'n bietjie langer, die leesstof word 'n bietjie langer en hulle word ouliker want hulle ontwikkel. En ja, teen die einde van die jaar dan mik ons vir amper vlot lees, maar as 'n kind nog nie heeltemal vlot lees nie, dit is 'n deurlopende proses. Ons kyk ook na leestekens, komma, wag 'n bietjie, punt, stop ons, uitroepteken, roep ons uit en vraagteken moet soos 'n vraagie klink. En dan leer ons hulle ook nie net om soos 'n robot te lees nie, maar daar moet stemtoon wees. Nou, hierdie is nie 'n tyd om gespanne te word nie. As mens net elke dag doen wat jou juffrou vir jou vra, of elke week doen wat jou juffrou vir jou vra, dan vorder die kinders nog steeds, al is hulle by die huise. En 'n gespanne kind kan ook nie leer nie, dus mens moet ook nie spanning op hulle oordra nie. En dis maar 'n tyd van selfdissipline en roetine. Elke juffrou of elke huishouding se roetine verskil, want dit moet aanpas by elke huisgesin se eie situasie. Dis Karina, ek hoop dit verduidelik so bietjie Afrikaans se aspekte, veral vir kwartaal 2, maar dan bietjie terug en dan vorentoe in die jaar. Baie dankie Margriet, ek dink ons het nou 'n lekker idee. Ek gaan voor ek vir Marie Susan oor die wiskunde in die woord stel, ek het so 'n paar notas hier gemaak terwyl jy gepraat het van vragies en dinge wat ek dink, so tussendeur gedink het. Die lees, wat ek nou gesien het, ek's nou bevoorreg om 'n kind nou in graad 1 te hê en een in graad R te hê, en ons het nou die aand 'n graad R seminar gehad, en daar het ons gepraat oor die belangrikheid van die lees, en hoekom voorlees, en wat ek nou sien is, ek weet Michelle, wat hulle graad R juffrou was, het laas jaar vir Adrielle baie voorgelees, en ek het nog gehoor die stories wat sy nou aangestuur het, hoe lees sy vir hulle voor, met gevoel, en dit is baie lekker om daarna te luister, né? En so Adrielle het kort gekom en gesê, juffrou het hierdie stories, en dan vertel sy die stories, en nou toe julle op die groepies deurstuur vir Baas en Mossie, met die uitroeptekens en die vraagtekens, toe snap sy dit, en sy lees so, en daar het ek net besef die waarde van iemand wat so vir 'n kind voorlees, en dan ook hulle woordeskat wat ontwikkel met die lees, woorde wat hulle nooit sou geleer het nie, leer hulle met voorlees, so ek dink hierdie is absolute tyd om vir hulle stories voor te lees, en wat ek ook wil sê, jy het gepraat oor die voornaamwoorde wat hulle verkeerd sê, nou wil ek net eintlik vir julle 'n grappie vertel. Ons 2-jarige Jacobus, hy is nou so cute, want hy praat van hane en hase. Hy sê, Adrie het nie hase wet opgemaak nie. Nou sê ek vir hom, Jacobus, dis baie oulik, maar nou wil ek hom ook nie so leer nie. Nou sê ek vir hom, Jacobus, dit is nie hase nie man, mense sê hare. Hase is goed wat daar by oupa op die plaas rondry. Kyk hy my so, hy sê, hare is goed op jou kop. Hare maak ook nie vir hom sin nie. So, ja, maar ek dink dit is belangrik dat ons korrek praat met ons kinders, en dat ons, en die stories wat ons kies om vir hulle te lees, mens kan maar lekker moeilike woordeskat vir hulle leer, sodat hulle dit leer ken. En dan ook die lees wat ek gevind het, wat vir ons lekker werk. Adrie is mal oor koekpak, so sy help my koekpak, maar ek laat haar die resep lees. So dis moeilik, dis baie moeilik, maar ons kom nie altyd elke dag by al die werk uit soos wat ons moet nie, maar dan is ek gerus dat sy 'n paar keer op die dag gelees het. Sy het die resep gelees en sy lees van kilogram en van gram en van 300 en van so Marie Susan sal hulle vir ons sê van die wiskunde ook. So ek dink die ouers moet ook nie bekommerd wees nie, want jou kind leer nou saam met jou by die huis, en ons moet elke geleentheid aangryp om dan nou dit te leer. So en kinders is in verskillende leerkurwes.
So jou kind gaan eendag nie vatbaar wees nie. En dan los ons nou maar hierdie storie. En maar môre dan kom vra hy, "Ja, mamma, wys my gou hoe skryf mens die?" Of "Mamma, leer my gou van die." En dan moet mens dit aangryp en dan moet jy ingestel wees op jou kind. So ek wil dit tog benadruk dat om by die huis jou kind te leer is nie dieselfde as in 'n skoolopset om hom te leer nie. Daar's soveel meer geleenthede eintlik by die huis en dit is net hierdie kind, dit is nie 'n klas vol kinders nie. En ek wil ek praat net gou oor die onderbou. Uit my opleiding en dit wat ek doen is onderbou vir my 'n baie belangrike woord, want ons maak droog partykeer met ons kinders. Ons moet onthou dat hulle in 'n spesifieke volgorde ontwikkel en dat daar sekere goed is wat moet gebeur voordat sekere ander goed kan gebeur. Nou ek kan julle die heel aand besig hou daarmee, maar daar is 'n orde, net soos wat die Here 'n skepingsorde het en ons moet nie inmeng daarmee nie. So ons moet ook nie te vroeg vir hulle sekere goed leer nie. Dit moet op die regte tyd wees en ons moet nie dit in mekaar skommel nie. En byvoorbeeld as jy jou kind veters vasmaak is my goeie voorbeeld. Dit help nie jy probeer 'n 2-jarige leer veters vasmaak nie. Hy gaan dit nie reg kry nie. Hy kan nog nie veters vasmaak nie. Maar as jy hom laat sy vingers in klei druk en wasgoedpennetjies knyp en ryg en al daai tipe goed doen wat 'n 2-jarige en 'n 3-jarige moet kan doen, dan gaan hy as hy 6 jaar oud is en jy wys hom die eerste keer of selfs die tweede keer om veters vas te maak, dit sommer net reg kry. So die onderbou is belangrik en die onderbou van lees is lees. Is ek reg, Magriet? Lees jy is wonder. Ja, ek kan ook eintlik sê storie lees is koestertyd. Daai hartjies van daai kinders voel so lekker. Ek moet ook sê ook as mens in die klas ook vir hulle storie gelees het, mens sien daai hoe volg hulle oë jou en hoe hulle oë emosie toon en hoe hulle aan jou lippe hang en ja, mense tyd is min saam met mense kinders. Dis mense moet regtig nou mense tyd goed beplan en goed gebruik en ja. Ek wil nog een ding sê oor lees. Onthou, in die grondslagfase gaan jou kind leer om te lees. En dan daarna gaan hy moet lees om te leer. So dis nou wat jy moet hom leer lees. As hy nie kan lees nie, dis hoe baie kindertjies by ons opeindig op die ou einde vir terapie en goed van hulle kan nie lees nie. Lees is 'n baie groot probleem onder ons kinders want hulle leer nie meer lees nie. So jou kind moet nou leer om te lees sodat hy eendag kan lees om te leer. Dankie Magriet, ek het julle daar is plek hierso in die Zoom groep chat. As julle wil vragies derentyd daar tik, dan kan ons dit vir julle antwoord so deur die loop van die aand so tik gerus daarin as julle 'n vraag het. Dankie Magriet. Ons gaan nou vir Marie Susan goue geleentheid gee. Dis Marie Susan, jy kan maar praat. En jy moet net jou video sit, hoor. Hy sê die host het my video gestop, so hy wil nie my video aansit nie. Kan jy hom dalk aansit? Dis hy. Dankie Marie, ons gaan met ons praat oor die wiskunde, die wiskunde gedeelte en die somme gedeelte van graad 1. Marie Susan, ons sien uit om na jou te luister. Dankie Karina. Dis lekker om so in julle sitkamers en eetkamers en ek dink op die bed te kuier in hierdie unieke omstandighede en ek het vandag ook so daaroor nagedink. 'n Mens moet nie hierdie tyd omwens nie, want die kans dat ons dit weer gaan kry is bitter skraal. So dit is 'n unieke tyd, maar koester dit en moenie dit omwens nie. Koop die tyd uit met wat jy nou kan doen. As ek nou dink aan myself, daar is nie 'n kans dat mens 8 uur in die aand kan sit en 'n webinaar hê en van mekaar leer nie, want dit is kosblikke pak en kinders in die bed sit en alles so. Dis tog 'n unieke omstandigheid en hier kom ook goeie goed na vore. Nou Karina het gevra dat ons 'n voëlvlug moet gee oor graad 1 en is nou eintlik heel ironies want Magriet sê tema in haar klas is eende en myne is uile en dis nou behoorlik eende en
of 'n voël vlug pas dan nou, want 'n eend en 'n uil is albei voëls. Nou wil ek maar net sê, ek en Magriet is net gewone juffrouens. Ons ag onsself nou glad nie hier as 'n kenner nie. So ons werk met wat ons het. Ons het, as ons 'n mossie in die klas het, werk ons met 'n mossie en ons doen wat hy kan doen of sy en mens probeer jou bes. En dan is daar ander kinders met arendsvlerke wat net sterk is en wat baie gawes van die Here gekry het. En ons is dankbaar saam met hulle en so brei jy weer met hulle ook hulle kennis verder uit. So dit is nie regverdig om van 'n mossie 'n arend te probeer maak nie. So wat ek maar net probeer sê is by die huis ook, mens werk met jou kind en jy sy ma, eintlik ken jy die kind die heel beste. So mens weet waartoe is hulle in staat en 'n mens koester hulle harte en jy werk met wat jy het. Mens gaan nie hulle druk totdat skool vir hulle nou sleg word binne 3 maande nie. Mens weet wat hulle kan doen en jy hou daarby. En ja, dit mag klink of ek myself ook weer spreek, want mens sit half met 'n skaal en met 2 punte. Aan die een kant het jy hierdie kind met 'n 6 of 'n 7-jarige hart en jy wil hom leer en jy wil hom nie breek nie, jy wil in liefde hom lei. En jy het aan die ander kant caps idee van 'n kind moet ontdek en 'n mens moet hom half los en selfontdekking en die ontdek deur speel en alles. En albei is goed, maar ons is aan hierdie kant ons het 'n sondige natuur, so as mens gaan sit en wag vir 'n kind om te wil leer, gaan jy baie lank wag, want as 'n mens maar na jouself wil kyk, om niks te doen is lekkerder as om hard te werk. So, mens het hierdie kind, en jy weet ook tot waartoe jy hom kan druk, en dit is ook goed om hom te druk, maar moet hom nie tot in die afgrond indruk, dat hy later voel, hy kan nou nie meer nie, en moet ook nie wag dat hy jou vra om hom te druk nie, want dit gaan ongelukkig ook nie gebeur nie. Nou, ek moet eintlik praat oor die wiskunde. So, as mens kyk na die wiskunde syllabus, is hy in 5 dele opgedeel. Die eerste ene is getalle, bewerkings en verhoudings. Nou kan ek sommer net vinnig noem, as mens by daai punt stil staan. In kwartaal 1 moes ons net tel tot by 20, en dan gaan ons nou kwartaal 2, hierdie kwartaal leer om te tel tot by 50, kwartaal 3 tot by 80, en kwartaal 4, dan kan ons nou uiteindelik tot 100 tel. En so word dit weer meer in graad 2, en einde van graad 3 kan hulle tot by 1000 tel, en dis vir hulle 'n groot lekker kry. So, dit, soos wat Magriet ook net nou gesê het, onthou altyd, dis 'n fase, dit is nie graad 1 en nou het jy baie gemis nie, wat ons nie die jaar leer nie, leer ons volgende jaar, wat ons nie volgende jaar leer nie, leer ons die jaar daarna, dit is 'n fase. Nou, as ons na getalle kyk, leer hulle ook hierdie kwartaal en eintlik die res van die jaar om te tel in 2's en 5's en 10'e. So, dit is nie nou onnodig om tot by 102's, 5's en 10'e te tel nie, soos wat die kwartaal se vereiste hoër gaan, so tel jy dan ook meer. Dan, plus en minus somme doen ons dan, ons doen dit nou nog net met antwoorde tot by 10, en dan aan die einde van die jaar gaan ons tot by 20 kan somme maak. So die meeste kinders is daar al baie goed in, want hulle verstaan mooi van plus en van minus, dan die plus maak ons bly en ons maak haar groen, want sy gee vir ons baie goed ekstra, en dan die minus in ons boeke maak ons haar rooi, want sy maak ons hartseer haar goed word, sy vat ons goed weg. Nou, by die huis is daar nou ook lekker tyd om aandag te gee aan somme, en dit is vir kinders, 'n kind het altyd sy vingers by hom, so hy mag altyd tel op sy vingers. 'n Mens kan dit nooit wegvat nie, want as jy mooi dink, dan tel jy ook nog soms 2, 4, 6, 8, 10, of hoe ook al. So jou vingers het jy altyd by jou, en jy mag hulle altyd gebruik. Maar ons verkies dat hulle daarom nou nie meer sê 1 plus 1, en dit nou nog moet tel nie. So, terloops deur die dag is dit goed om sommer net te sê, hoeveel vingers sien jy nou, hoeveel sien jy nou, hoeveel sien jy nou, en ruil jou hande, want party is so gekondisioneer om van links na regs te werk, dat hulle
as dit so om is nie weet 7 kan net so wees, dit kan nie so wees nie. So let maar daarna op, lê hulle klem op kombinasies, die aanleer met wasgoedpennetjies aan. Telraam by jou het nie hierdie nogal 'n goeie alternatief, want jy kan alles na die linkerkant toe skuif en regs werk. Ek dink is nou 'n speelbeeld by julle, maar in elk geval, fokus daarop, ons werk links na regs en dan tel hulle so. Of 'n mens kan ook sit net 10 pennetjies op vir eers, dan kan jy ook hulle kombinasies daarmee aanleer, want jy kan sê 3 en hoeveel maak 10, of as mens nou net kombinasie 5 aanleer, gaan jy nou uit die aard van die saak net eers 5 pennetjies aansit en die ander afhaal, dat dit nie net wegskuif nie, anders raak hulle de mekaar. 2 en hoeveel maak 5, dat hulle nie elke keer meer hoef te tel nie, maar dat dit later spontaan kom, want dit is tog die onderbou van somme, so op die ou einde jy moet vinnig kan sê 2 plus 3 is 5 en 4 plus 1 is ook 5 en 5 plus 0 is ook 5. Nou, ons gaan ook leer van verdubbel en halvering en dit klink vir ons baie maklik, maar dit is nogal vir kinders dis 'n groot ding. Hulle weet nie altyd wat is verdubbel en watter een is nou weer verdubbel en watter een is nou weer halveer nie. En dan leer ons van 2D en 3D vorms, maar ons hoef nie te sê dit is 'n piramide en 'n wat nie. Hulle moet net weet van rol en gly en hiermee is klei ook lekker. So kan 'n balletjie 'n klei balletjie wat jy gerol het, kan hy rol, kan 'n boksie rol, al sulke goeters. Maar dit is ook iets wat mens eintlik terloops deur die dag aanleer. Veral as 'n ma oor speelgoed val, dan leer jy gou wat is rol en gly en alles. By ruimte en vorm is leer die kinders ook maar van wat is 'n sirkel, driehoek, reghoek, die kleuterskoolvorms vat ons dan nou net verder in 3D en dan gaan dit nou by rol en gly. Meting is alles in die grondslagfase. Dis nie met konkrete eenhede met die regte standaard eenhede, sentimeters, kilogramme en so nie. Alles is informeel. So, dis nogal lekker want dit laat mense ook toe om baie dinge by die huis terloops aan te leer wat jy nie hoef tyd leer nie. By meting is deel capsit in tyd en 'n kind in graad 1 hoef nie 'n oorlosie te kan lees nie. So moenie hulle gaan dwing en dit is goed vir 'n kind om 'n oorlosie te dra omdat hulle glad nie bewus is van tyd nie. So hulle weet nie as mamma sê kom gou, is gou 10 minute of 'n halfuur, want mamma sê baie keer ek gaan nou daar wees en dan's nou 'n uur. So dis vir hulle moeilik om tyd te verstaan omdat ons eintlik ook verkeerd praat, soos Karina ook net nou gesê het. Baie keer is dit die ma se skuld. Nou tyd leer is in die grondslagfase oor net iets hoe lank of hoe kort dit is. En ek weet Karina, jy het nog 'n oulike manier hoe julle, as jy dalk wil vertel van hoe julle van oupa plaas is so en daai storie wat jy vertel altyd oor hoe lank en hoe kort iets is. Ja, ek kan gou vertel, die kinders, ons het nou 5 kindertjies wat ons moet besig hou in die kar as ons hier heen ry. So hoe ons dit gewoonlik doen is, hulle weet nou hoe ver is oupa Piet se plaas en hoe ver is oupa Willem se plaas en hoe lank is kerk. Hulle het 'n gevoel vir dit. So baie keer as ons ry en hulle vra, hoe lank is dit nog? Dan sal ons sê, dit is so lank soos kerk. Of dit is so lank soos kerk plus tee drink. Of dit is so lank soos na oupa Piet toe. Dit is so lank soos na oupa Willem toe. En ons het nou al gevind dat hulle dan baie oulik hulle somme maak, want ons het een keer gery, toe sê ek, dit is 400 kilos. Toe sê Adrie, dis soos 2 keer na oupa Willem toe. So toe vang sy daai konsep. So dit is lekker om hulle dalk dit so te leer. Ja, dit was my 'n oulike idee. So, dis nou 'n mooi voorbeeld van tyd wat informeel aangeleer is. Wat is vinnig, wat is stadig,
kom ons maak tee, wat doen mens eers? Gooi jy eers die kookwater in, gooi jy eers die sakkie in. 'n Kind leer eintlik baie deur net ook na jou te kyk, so sit net by die kykwoorde. Mamma gaan nou tee maak, wil jy saamkom maak? Kyk, ons doen dit eerste, ons doen dit tweede. En dan het die kind tyd se konsep vir die hele graad 1 onder die knie. Lengte is ook informeel. Wie is die langste in ons gesin? Wie allerhande, wat is stokkie wat jy nou net opgetel het, is die langste en die kortste? Massa is ook informeel. Ons gaan nie sê hoeveel kilogram is dit en dit en dit nie. Wat is swaar en wat is lig? Net voor die skool gesluit het ons 'n aktiwiteit gehad by die skool waar hulle 'n appel en 'n kosblik en 'n Bybel en kruite en sulke goed in 'n weegskaal moes sit. En dit was vir hulle so lekker. En dan weeg ons die een se appel teenoor die ander een sin en kyk wie se is die swaarste. En die seuns wil altyd net nog. Wat kan ons nog insit? Hulle wil net nog en nog en nog. So dis vir hulle lekker om so informeel te leer. Volume is ook iets wat is vol, wat is leeg. Hoe kan ons water spaar met die bad te vol tap nie? Vol en leeg en al sulke goed is ook informeel, hoe mense dit kan aanleer. En datahantering is die laaste konsep in graad 1. Dis 'n maklike ene as jy vir jou kind sal sê, kom ons doen wasgoed. Wie se wasgoed, wie se klere is al hierdie? Sorteer al die kouse bymekaar, sorteer al die hemde bymekaar. Sit al pappa se klere een kant. So deurdat jy jou kind by gewone werkies betrokke maak, leer hulle ook. So getalname, vra CAPS ook dat 'n mens getalname skryf tot by 10 en ek stem nie daarmee saam nie. Ek voel tot 20 is nodig, want as mens in 'n woord som, die woordjie 13, jy moet sommer maak tot by 20, maar jy skryf net tot by 10 en jy moet nou dalk 'n woord som van 13 plus 2 en jy kan nie 13 lees nie, dan ek voel mens kan maar getalname tot by 20 leer, want in elk geval is CAPS net die minimum vereiste, so wat mens meer doen is goed. En dan leer kinders ook maar net wat is 10e en 1e, en van begin af, van kwartaal 1 af leer ons hulle 'n ouma, daar's 'n ouma 10, en 'n ouma is 'n baie liewe mens en sy het 'n baie groot skoot. En 'n oupa is maar met 'n hoed en hy het 'n kierie, hy sê helper. 'n oupa help altyd 'n ouma as sy wil omval of as sy iets nie kan doen nie want sy's te kort, dan help oupa. So ons leer hulle dan nommer 10, 20 en 30 is oumas met skote en hulle kleinkinders kom sit op hulle skote. So kleinkind 5 kom sit op ouma se skoot, dan is dit 15 en dan kom sit die verskillende kleinkinders nou op ouma se skoot en ons het nogal gevind dit help, want vir 'n kind is dit nogal maklik om 51-15 so om te skryf. So ons het gevind dis 'n goeie manier. So jy kan sommer nou al van die huis terwyl jy enige nommer by die huis skryf, fokus daarop 10 plus 5 is 15 en ons skryf dit 'n 10 en 'n 5. Dit is nie 'n 1 en 'n 5 en is eintlik niks seggend nie. Die kind begin die konsep van die nommer verstaan. En dan vra baie ouers, is maal al nodig in graad 1? Ons maal glad nie. Ons somme sal wel wees, byvoorbeeld hierdie week doen ons pare, 2 plus 2 plus 2 plus 2, deur herhalings optel, lei ons die kinders na maal, maar ons noem nooit die maalwoord nie. Ons gaan nie sê 2 maal 3 is 16, ons sê wel 2 keer 3 is 6, 2 keer, of nog 2 en nog 2 en nog 2 is 6. En simmetrie kom dan ook nog later die jaar by en dit is vir die kinders ook baie lekker, so selfs al het julle, ek dink 'n ma doen dit ook in 'n geval informeel, want as jy 2 kinders het, is jy gedurig met simmetrie besig, want as jy nie daai koekie presies in helfte sny nie, dan hulle verstaan simmetrie baie goed dan. Ja, so ek weet nie, is daar enige iets wat jy nog wil byvoeg nie, Karina?
Dis hy, daar's ek nou op die lig. Dankie Marie Susan, baie dankie. Ek dink nou maak baie van die huiswerk wat julle vir ons stuur ook vir my bietjie meer sin. En ek wil sê oor die oupa en ouma ding, want nou wat sê is nou die oupa en wat sê is nou die ouma, wat se kant sit oupa en wat se kant sit ouma? So het ons hom ook nou weer verder gevat, stukkie buitekant toe gevat en gesê hier kom oupa en ouma ingery by die hek, nê? As jy so kyk, dan oupa bestuur. So jy sien hom aan die linkerkant en ouma sit regs sodat haar kinders op haar skoot kan klim. Ouma, daar mag nie kinders op ouma se skoot klim nie, want hy bestuur mos nou. So ek hoop is reg, ek hoop ek het 'n bietjie gemaak nie. So hulle geleer het. En oulik. So hulle maak hulle oogies toe en hulle sien vir oupa en ouma aankom hier by die hek. Wat ek oor die by wou gevoeg het ek nou sommer aan gedink het toe jy nou praat oor die woordsomme en daai tipe goed. Dis nou weer my groot motoriese agtergrond wat hier aankom. Baie keer is die oudjies wat sukkel met die sommetjies en die tel en wat kom volgende en wat kom voor en wat kom na, al daai tipe goed. Partykeer sukkel hulle regtig met hulle motoriese beplanning. Hulle weet nie wat kom volgende en wat kom na nie. So oulike speletjies wat jy met hulle kan speel is om hulle hopscotch is baie oulik of om vir hulle te sê ons is 5 mense in die huis. Hoeveel borde moet ons dek? Goed, ons moet 5 borde dek. Ons dek eers die tafeldoek, dan die borde, dan die messe en virke. O, gats. Maar hoeveel gaan daar nou van hierdie wees? 5 messe, 5 virke, maar saam is hulle 10, né? En so het jy op 'n baie lekker manier ook wat jy vir eintlik die wiskunde aanleer en maar daai beplanning en woordsomme hulle sukkel baie met die woordsomme as hulle nie kan beplan wat kom volgende nie. En dis ook hoekom julle ek neem aan die patrone uitstuur, maak patroontjies. Ons het dit hierdie week nou gedoen, weet ek, om patrone te maak, 'n hartjie en 'n sirkel en 'n driehoek, dan moet jy die patrone herhaal om vir hulle te wys van die patrone. En dan ek net gou hier sien, ek het 'n klomp aantekeninge gemaak. Die links en regs ding is ook 'n groot ding, is links en regs, want waar is voor nou, as ons sê voor is links, waar is links nou, ja, so mens kan lekker opdragte ook gee, soos Margriet net nog gesê het, loop na die honde, loop aan die linkerkant van die gang, gaan haal die hond se bak, loop regs as jy terugkom of wat ook al om links en regs ook bietjie te oefen. Ja, die vaslegging van links en regs is baie belangrik. Ons sien weer eens baie keer in terapie dat dit die kinders se probleem is, want hulle weet nie waar's links en regs nie omdat hulle dit nie innerlik weet nie. So jy kan nie 'n kind van links en regs leer as hy nie weet waar sy kop nie en as hy nie weet waar sy ore nie, as hy nie weet waar sy skouers nie. So ons kry baie keer groot kinders al wat nie liggaamsbewustheid het nie. Nou dis waar links en regs eintlik begin, hè, om eers te weet waar's my liggaamsdele en dan beweeg ek nou, goed, maar ek het 2 van hierdie en 2 van hierdie en 1 van hierdie en dan simmetrie wat jy van gepraat het, ek beskuldig ook vir Michelle hiervan, want Adrie kom by die huis en vertel vir my 'n mens se gesig is simmetries laas jaar. So ek weet nie of hulle dit in graad 1 weer geleer het nie, maar sy praat van hierdie simmetriese gesig. Maar dit is die punt. As die kind nie verstaan ek het 2 kante van my lyf nie en ek kan hulle saam gebruik en ek kan hulle apart gebruik nie, ons noem dit bilaterale integrasie, dan sukkel hulle om ook daai midlyn te kruis en dit is nou die midlyn kruising woord wat julle seker al baie gehoor het. Nou as hulle met al hierdie goed sukkel en hulle het nie daai innerlike bewustheid van waar is ek, wie is ek, hoe lyk my lyf, hoe voel my lyf, waar is my ledemate nie, dan is dit baie moeilik om vir hulle te leer van links en van regs. So links en regs is nie iets wat jy vir 'n kind net kan aanleer nie. Sommer nie, hy moet hom voel, hy moet hom weet, hy moet hom ken as jy hoor wat ek sê. En dan weet ek baie ouers, baie onderwysers, jou en ouers maak dan gebruik van sê nou maar bed, dan sê hulle okay, maar dit is jou linkerhand en die regterhand, ek weet nooit hoe om is hy nie. So dit is dan die b en die d en die e tussenin. Maar die probleem hiermee is, die meeste van graad 1tjies weet nie dis my linkerhand en dis my regterhand nie. So jy maak hulle eintlik net baie meer die mekaar daarmee. So ek is nie baie ten gunste van sulke tipe rympies nie, want die ouderdom van daai kind laat dit eintlik nog ek moet partykeer dink waar's links en waar's regs voor ek hierdie ding doen. So ek weet nie of jy iets dalk oor dit kan sê nie, Marie Susan, oor sulke krikke. Ek dink dit is moeilik want soos in die klas gebruik ons wel die berg is aan jou regterkant en ons fokus baie op die berg is regs. Hulle sê ook mens moet as jy links en regs leer, dan moet jy nie sê jy gebruik eintlik dan net die een. Jy fokus op regs en jy leer regs aan of jy fokus op links en jy leer links aan. Nie albei gelyk nie. Maar
ek dink ook soos byvoorbeeld B&D omruiling gebeur ook mos oor links en regs wat nie vasgelê is nie en ek dink ook baie keer omdat die kind nie van bo af sy b maak en van 2:15 sy d maak, dit is ook 'n groot rede hoekom kinders dit omruil, maar ja, as 'n kind nie links en regs vasgelê het nie, is dit baie moeilik dat hy ook vorder en dis ook die kinders wat tak en kat omruil en al daai goed, so speel bly maar belangrik en dit is ook een van die redes hoekom al hierdie goed wat ek en Magriet nou genoem het ons eintlik in 'n voëlvlug verduidelik, maar ons het nie stil gestaan by alles gaan ons doen ons eers met ons lywe, skryf eers groot en gaan buitentoe skryf in die sand, die hele maandag omtrent op die mat en doen al die somme prakties en dan beweeg mens ook na die papierwerk toe. Ja, ek wil daaroor ook sê, as jou kind nou sukkel met iets, want jy gaan nie nou net jou kind se juffrou wees nie, jy gaan sommer sy terapeut ook wees en sy alles wat hom gaan moet help met die goed. En as jou kind sukkel met iets fynmotories, as hy die b omruil en die d omruil, of as hy sukkel om daai lettertjies te vorm, vat altyd dit terug groot toe. Altyd. Jy kan nie 'n fout maak om hom dan te vat en hom op teen 'n vertikale oppervlak te laat skryf. Ek het sommer in die kas se deur, kry mens daai velle wat jy plak wat dan soos 'n swart bord is wat jy met bordkryt kan skryf. So as jou kind dan sukkel met hierdie fyn ding, vat hom terug. Los die fyn ding, vat hom terug, oefen hom groot metories, skryf hom in die sand, maak hom met die klei, laat hom net met sy lyf voel, laat daai letter net deel raak van hom en dan is die kans dat hy dan verder met hom gaan sukkel skraal. So tot wanneer gee julle vir kinders kans om omruilings te hê, Marie Susan? Einde graad 3 moet die B&D vasgelê wees, eerder te verwys, want jy weet self die venstertydperk vir terapie is nou nie tot 'n matriek nie. So mens probeer maar om so vroeg as moontlik dit vas te lê en gewoonlik as jy B&D omruil, wys dit links en regs is nie vasgelê nie en dan se 10-teen-1 ook die kind wat op 'n A4 papier die gras hier teken en die huis daar teken, so dan wys dit vir ons ook sy hele ruimtelike oriëntasie is nie reg nie. So ons is nie kwaad vir arbeidsterapeute en kinderkinetikuste en so nie, so ons verwys baie vinnig, verwys kinders eerder ekstra hulp vroeër as later, maar ja, tot einde graad 3 mag 'n mens 'n 100 kaart gebruik en op jou vingers tel en nog omruilings maak. Ja, ek dink die belangrike ding om ook in ag te neem is dat jou kind, verskillende kinders is eintlik verskillende ouderdomme in graad 1, hè. So hier sit ons met maatjies wat in Januarie verjaar, wat al 7 jaar oud is. En hier sit ons met maatjies in graad 1 wat in November of Desember verjaar wat nog 6 jaar oud is, wat eintlik nog klein is. En as jy sien baie van die motoriese sisteme, die fynmotoriese koördinasie, die oogspierfunksie, dit alles ontwikkel nog eintlik op 6 jaar. So jy moet ook regtig jou kind se ouderdom in ag neem. En ek dink die probleem wat ons ook sien in skole vandag, en ons het in ons graad R webinaar baie oor dit gepraat, as julle hom wil hê, kan julle vir ons net vra en kan ons vir die skakel aanstuur, maar dat skole en kleuterskole en graad R klasse te veel fokus op werkkaarte en te min fokus op speel en groot motoriese ontwikkeling en die lyfie wat moet ontwikkel ensovoorts. So dit is die probleem waarmee ons sit. Die kinders ontwikkel heel in die verkeerde orde en dit is wanneer hulle nie as hulle nie geklouter het toe hulle moes nie en as hulle nie geknip het toe hulle moes nie en as hulle nie geryg het toe hulle moes nie, sukkel hulle nou met goed soos omruilings en om dit reg te maak is baie moeilik. Ek sien hier's 'n vraag. Hoe verduidelik mens vir hulle hoekom die woord byvoorbeeld bed of pad met de eindig? Want as mens dit sê, klink dit soos 'n te. Hoe kan hulle dan maklik onderskeid tref tussen die twee klanke? Ek gaan net Ja, dis 'n moeilike. Ekskuus, maar dis dan ek vir Magriet ook aansit. Dan kan julle is Magriet. Jy antwoord hom so lank, dan soek ek vir Magriet. Okay, jy kan so lank antwoord. Dankie Marie Susan. Aan is nie. Okay. Dis hy. Magriet, as ons begin met gaan maar aan Marie Susan.
As ons begin met meervoude, dan sal ons altyd klem lê op een perd, klomp perde en so, maar onthou in graad 1 begin mens net met 3 letterwoorde aanvanklik. So ons sal net wel hulle bewus maak dit is 'n uitvangwoord of daar's 'n paar uitvangwoorde wat hulle dan wel van 'n prentjie. So dan fokus mens gereeld in die week. Okay, hier is ons uitvangwoord van die dag en so. Maar baie kinders is ook baie taalsensitief. Hulle vang dit en tel dit op en verstaan dit. En 'n kind wat baie sterker in wiskunde aangelees en nie taalsensitief is nie, dis vir hulle regtig moeilik en dit is ook okay, so ons is verskillend gemaak. Wat ons wel van die begin af ook aanleer met sulke uitvangwoorde is as ons die V en die F doen. En dan sal ons vir hulle leer 'n woord eindig nooit met 'n bangbroek nie. Hy kort ene met 'n geweer en dan skiet daai geweer die streepie van die F skiet dan so. So dis vir hulle baie lekker om dan 'n woord te skryf af. Is nie af nie, dit is hy moet kan skiet. So mense het maar sulke krikke wat jy gebruik. Daar's daarom nie baie sulke woorde nie, maar dit is moeilik want dis dieselfde met se klink soos 'n maar dit is 'n e. So dan sal ons ook maar 'n rympie sê. Ons sê vir hulle lag ou Ellie, want sy het julle alweer uitgevang. Ons hoor 'n maar dis eintlik F vir Ellie. So ons het maar allerlei stories. Margriet, ek weet nie of jy ook iets oor dit wil sê nie. Nee, Marie-Susan het baie volledig beantwoord. Dankie Marie-Susan. Ek dink dis ook die voordeel om van kleins af met jou kindertjies te speel wat taal aanbetref en te lees. Ons doen dit regtig nogal in ons huis. Bedens, daai meervoud. Ek sien Jolande het ook hier gesê as jy met die meervoud sê, dan weet die kind waarop hy eindig. So as mens vir hulle meervoude aanleer, want ons trek nou daar dat Adrie nou dit so verkeerd is, en dan sal ek altyd vra nou hoeveel is 2 van die ding en dan vang hulle dit as hulle dit al gehoor het. Ek moet sê meervoude is vir kinders baie moeilik. Hulle het nie hulle sal altyd sê leeuwe en uils in plaas van leeu's en uile. Dit 'n meervoud is nie vanselfsprekend nie en as hulle dit nie hoor nie, gaan hulle dit ook nie weet nie. Ja, en hulle hoor dit in stories en in praat en in taal en rympies, nê? Rympies is baie belangrik om met jou kind te doen van kleins af, want rympies leer vir hulle van rymwoorde en dan as hulle van rymwoorde verstaan, is dit ook lekker om goed te leer as hulle groot is. Wat ek nou vir die mammas wil sê is, onthou net ook al die graad 1's is in dieselfde bootjie op die stadium. Want ek dink daar's mammas wat bekommerd is nou oor assessering en daai tipe goed, as ons kinders nou teruggaan, gaan hulle nou right wees. En ek dink al die graad 1's, ons almal sit in dieselfde bootjie en julle het mooi nou gesê dat dit is 'n fase, dis die grondslagfase, so ons kan dit leer, maar Griet, daar kan jy vir ons sê van die assessering en wat moet die juffrouens nou vir ons laat assesseer, laat mammas nou juffrouens word wat assesseer, of hoe dink julle? Ek weet julle het vir ons so 'n bietjie assessering gestuur wat ons moet doen met die kind, maar ek dink dalk my kind lees vreeslik oulik, maar die juffrou dink dalk nie so nie. Ja, Karina, ons het so 'n week terug, 2 weke terug vir julle daai toetsie gegee, eintlik maar om vir julle op te wys of aan te dui, vorder my kind, moet ek nog bietjie meer sigwoorde oefen of die springsommetjies kort nog bietjie oefening. Maar as die Here wil, en mens weet nie wanneer nie, as ons terug skool toe mag gaan ons daai kinders eintlik evalueer en kyk waar is hulle en dan van daar af verder gaan. Dus maar ons beplan wel om nou te begin met spellingtoetsies, soos ons die A-klanke die week aanleer, dan gaan mens nou Vrydag 10 woordjies vir mamma gee en mamma moet net die 10 woordjies vir die kind vra. Ons het in hierdie kwartaal ook begin al met sinnetjies met soos diktee, maar eers eintlik teen die einde van die kwartaal. Dus nou moet hulle nog net die sinne oorskryf of kopieer.
Hier is 'n vraag. Susan vra, mag mens dan tydens spelling klem lê op die uitvangletters, soos eindig op 'n d of 'n t of die eeu eksplisiet uitspreek? So ek dink die vraag is, mag ons hulle probeer uitvang in graad 1 of moet ons hulle nog leer? Weet jy, ons doel is nie eintlik om 'n kind uit te vang nie. Ons doel is eintlik dat die kinders moet sukses maak. Want 'n kind wat goed doen op die skool gaan, dis is 'n sneeubal. Sukses word nou net groter. As daar byvoorbeeld 'n d of 'n te woordjie was wat deel van die spelling was, dan vra mens dit want hulle het dit geleer. Maar ons hou nie van onvoorbereide woorde wat net uitvang goed is nie. Ons voel dis eintlik oneerlik. Hulle is klein, mense wil hê hulle moet goed doen en goed voel oor hulle self want dit motiveer verdere leer. Dankie Margriet. Ja, as ek nou dink Margriet wat jy nou noem, ek weet so woord in graad 1 is byvoorbeeld hout en woud. Want hout is T en woud is D en hulle klink regtig presies dieselfde. So daai twee spesifieke woorde staan die hele week op die bord en ons maak 1000 sinne oor hout en houte en die woud waarin mens bly en hoeveel nice na woude daar nou is. So ek dink dan jy drill hulle so en ek dink dit is dan moeilik of dit is elke keer dan hulle onthou dit. Ja, dankie. Goed, jy laat sien ons tyd, ons is al 'n ruk besig, so ek gaan dat ons afsluit en ek wil net ter laaste ding weer sê, as ek kans kry om te praat oor oefen en beweeg, dan doen ek dit. Nou is ook 'n tyd waar kinders regtig geleentheid het om te oefen en te beweeg. Ek weet daar is mense wat in klein huise bly van 'n woonstel bly en hulle kan nie uitkom nie en dit is moeilik en dit is 'n uitdaging. Maar ek dink kindertjies het op hierdie stadium in hierdie tyd eintlik meer geleentheid om te speel en om te beweeg en ek weet Adrie se grootste klagte van graad 1 was dat pouse heeltemal te kort is en dat sy heeltemal te min tyd het om te speel. So en vir al die ouetjies wat later in die jaar verjaar nie, hulle is nog in die sensories-motoriese hulle leer nog sensories-motories. Dit is hoe hulle leer. Hulle wil nog hulle vingers en goed druk en goed ervaar en dis hoekom jy so oulik met die rympies en die gediggies en die klei dit vir hulle leer. Maar moet jou die kind nie van daai geleentheid nou ontneem nie, want is min graad eentjies wat die geleentheid het om so baie te kan speel en so baie deur speel te kan ontwikkel en so baie vrye tyd het om kreatief te kan wees. So laat hulle asseblief boom klim en laat hulle asseblief buite speel en moet hulle nie voor skerms sit op hierdie stadium nie. Weet dis makliker gesê as gedaan, maar ek wil julle eintlik net motiveer en uitdaag. Kyk dat julle die skerms heeltemal los vir nou en vervang dit eerder met goeie gesonde speel, want jou kind gaan nie so ver agterraak as hy koek gebak het of boom geklim het of die kar se registrasienommer gelees het of wat ook al nie. So probeer regtig nou en oefen saam met hulle en dan wil ek ter afsluiting sê, ons gaan vir julle 'n e-pos stuur met die skakel sodra hy gereed is en dan gaan ons daarop ook vir julle 'n advertensie sit van ons fokustoets. Nou ons het ook 'n baie link agentskap by die praktyk en ons doen aandag en konsentrasie met die kinders, neurokognitiewe ontwikkeling en wat lekker is, jy gaan nou met jou kind sit by die huis en nog gaan nou goed wees wat jy nou oor bekommerd gaan wees of wat jy gaan sien, o gats, is my kind ek wonder of alle maatjies van sy ouderdom so nie kan konsentreer nie of so lank vat om die werk te doen of nie kan prioritiseer nie. Nou ons het 'n aftieklys wat ons vir julle gaan aanstuur nou wat jy kan invul. En as jy daai aftieklys ingevul het, dan gaan hy vir jou kan sê, hoorie, dit sal dalk sinvol wees om 'n fokustoets te doen om te kyk waar lê jou kind se prosesering, waar lê jou kind se aandag en konsentrasie, want baie keer sukkel hierdie kinders met prosesering. Dit wat juffrou vir my sê en dit wat in my kop gebeur en dit wat ek tot uiting bring op die ou einde is net doeteenvoudig te stadig en daarom het al die maatjies al klaar die spelwoorde geskryf en ek het nog by die datum vasgehak. So dit gebeur met hierdie kinders en jy gaan dit nou baie mooi kon gesien het by die huis. So ons gaan daai vir julle aanstuur en ons kan nou die fokustoetse aanlyn doen in jou sitkamer. So dit is wat my so opgewonde maak en ek wil net graag hê al die ma's moet hierdie doen want dit gee vir jou so baie antwoorde oor baie van jou graad 1 se ding. En dan ons kyk ook dan die laaste ding is ons kyk na 'n kind in geheel. So as jou kind nou net die ADL, net die bid die hele tyd omruil,
dan is dit ook nog nie so erg nie. Maar as jy sien, sjoe, hy ruil hom om en hy ken nie links en regs nie en dit en hy stadig en jy tel daai goed so op en jy sien hier's net te veel goed, dan begin mens bekommerd raak. So ja, ek weet nie of julle daarmee saamstem nie. Mens moet regtig kyk na die kind in geheel. So mens kry baie oproepe van 'n mamma wat sê, help my asseblief, dan sê ek vir haar, kan jy nie help nie, ek moet jou kind sien, want ons kyk na die hele kind. Ons kyk na sy ontwikkeling in geheel, na sy ouderdom, na al daai tipe goed. So ja, maar Susan, is daar nog 'n laaste ding wat jy wil sê vir die mammas? Ek wil net ook noem by jou aansluit, baie ma's is verskriklik bang as 'n kind nou eers die en dan die o skryf, of 2 kom by die draai hy om of so, dan wonder hulle oor disleksie. En ek wil ook maar net daar gerus stel, dis normaal vir 'n kind om goeders om te ruil, en hy is klein, hy's net 7 jaar in die lewe, gun hom dit om dit om te ruil. Moenie so vinnig oor disleksie bekommerd wees nie. En in elk geval, eers in graad 3 kan 'n mens disleksie toets, of dit regtig waar disleksie is, en of dit net eenvoudige ander uitval is. So, wees daaroor gerus, en 'n ma weet, 'n ma het 'n instink, en ek dink, as 'n mamma opstaan en vir haar kind in die oggend kos maak, en 'n bietjie skoolwerk doen, en die res terloops leer, gaan daai kind graad 1 nog steeds met vleiende vaandels deurkom. Dankie Marie Susan. Margriet, het jy die laaste boodskap vir die mammas? Nee, ek stem 100% saam met Marie Susan. Mens moet werklik nie bekommerd wees in hierdie tyd nie, net op die Here vertrou en om dag vir dag vat. En Karina, soos wat jy gesê het, die kinders moet speel. Hulle kan eerder klim en klouter, bal skop, op die klimraam wees, maar daai televisie is nie goed vir hulle nie. Maar in dieselfde asem moet ek ook sê, praat 'n bietjie Engels met jou kinders. Hulle woordeskat is nog baie beperk. Ons het kwartaal 1 so 'n bietjie geluister na hulle, en hulle meng hulle Afrikaans en hulle Engels. En ja, dis maak soms 'n Engelse dag en leer woordjies aan in Engels, en ja, geniet die tyd saam met jou kind. My jongste kind is graad 7, en ek was haar juffrou nou vir hierdie tyd, en sy is nie kwaad vir my nie. Mense band het eintlik baie stewiger geword, want jy spandeer baie tyd saam met haar, en ons het sulke speletjies wat ons saam speel, en hier en daar word sy moedeloos, en dan kry sy weer moed en so. Dis, mens kan so die negatiewe in alles sien, maar ek dink mens moet dankbaar vir die Here ook wees, want mens het meer tyd om ook saam met jou kinders ook Bybelstudie te doen, en ja, dis in die slegte tyd is daar goeie goed ook. Dankie Margriet. Ja, dis soos my kinders, hulle sing nie read your Bible, pray every day nie, hulle sing lease your Bible, pray every day. So, ons moet werk in die Engels in hierdie Leroe, huis, ons bly in die noorde van Pretoria, ons praat net Afrikaans. Baie dankie julle, ons gaan dan tot sien. Ja. Karina, ek wil net gou vir jou wys, julle almal het seker ook julle kinders met hierdie groot woordeboeke geleer, as hulle klein is, hierdie harde band. Dis nogal oulik om ook dit te gebruik om nou weer Engels aan te leer. So gaan pluk daai baba boek uit en leer van dog en rabbit en al die woorde. Dis nogal 'n lekker manier om goedkoop, want mens het nie nou geld of tyd om allerhande, moenie jou laat mislei deur allerhande webwerwe nie, gaan pluk die goed wat jy het uit en gebruik dit. Dit is goed genoeg. Ja, julle ekskuus, ek is soos 'n dominee wat nie kan amen sê nie, maar dit gaan jou laat dink. Maar Susan, daar's baie goed daar buite. En die mense maak nou sakke vol geld met al hulle werkskaarte wat hulle verkoop, selfs vir die 2-jariges, en met die programme en met die, ek dink nie dit is nodig nie. As jy vir jou kind so half 'n kat teken en kat onderskryf, is dit absoluut wat hy nodig het. Jy hoef nie geld te gaan spandeer aan duur werkkaarte, aan duur boeke nie, en goed nie.
ja, insidentele leer is ook nou belangrik. Skryf hom met bordkruit op die trampolien sy sigwoorde dat hy daar opspring. Jy sal sien hierso staan ons sigwoorde teen die muur vasgeplak en dan Adrie gooi 'n tennisbal teen die muur, die sigwoord wat sy lees en dan moet sy die bal vang en gooi en dan moet sy die bal vang. So mense kan sulke tipe goed, jy hoef nie duur programme te gaan aankoop nie. Dit is nie nodig nie. Ja. Dankie julle. Ons gaan totsiens sê. Waardeer julle tyd en julle moeite. Julle moet lekker slaap en ek hoop al die mammas se kinders is al in die bed en vas aan die slaap. Totsiens. Bye bye. Wat